Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dit is moeilik om die lewe te geniet as jy nie jouself kan aanvaar nie. Mense wat nie geleer het om hulle self te aanvaar en om met hulle self oor die weg te kom nie, vind dit moeilik om ander te aanvaar en om met ander oor die weg te kom. Om die unieke manier waarop God jou gemaak het te aanvaar, beteken dat jy glo dat God die beste weet. Dit kom alles neer op 'n kwessie van vertroue. Glo jy dat God 'n fout gemaak het toe hy jou gemaak het? Of vertrou jy hom wetende dat hy 'n plan vir jou lewe het? Om jouself te aanvaar, moet jy eerstens nooit negatiewe dinge oor jouself sê of dink, soos ek kan niks reg doen nie, of ek sal nooit verander nie, of ek is lelik of dom. Die woord sê in Spreuke 23 vers 7: want soos hy in sy siel bereken, so is hy. Met ander woorde, soos wat jy in jou hart bedink, so sal jy wees. Tweedens, moet nooit jouself met ander vergelyk nie. God moet verskeidenheid lief hê, want anders sou hy ons nie almal anders geskep het nie. Selfs ons vingerafdrukke verskil. Jy sal dus nooit daarin slaag om jouself te wees as jy probeer om soos iemand anders te wees nie. Derdens, moet jy dit waag om anders te wees. Wees iemand wat God behaag en nie iemand wat mense behaag nie. As jy dit waag om anders te wees, sal jy kritiek moet verwag. Om saam met die skare te gaan, wanneer jy in jou hart weet dat God jou op 'n ander pad lei, is een van die redes waarom mense nie daarin slaag om hulle ware self te wees nie. Laastens, moet nooit jou waarde as mens koppel aan hoe ander mense jou behandel nie. Dis moeilik om die lewe te geniet as jy nie jouself kan aanvaar of jouself kan wees nie. So wil jy nie vandag die wêreld en jouself 'n guns doen en net jouself wees nie. Here, help my om myself te sien soos wat U my sien. Iemand unieks wat liefde en respek verdien. Wanneer ek myself met ander vergelyk en onvoldoende voel, herinner my daaraan dat my identiteit in U moet wees en nie in ander nie. In Jesus naam bid ek dit.